Here, ons kom sê vir U dankie dat ons vandag net weer kan besef, ons is so afhanklik van U. Ons is verlore sonder U. Ek kom bid en vra Here dat U ons harte sal stil maak en dat ons kan fokus ook op die woord. Ek kom bid ook so vir Irene se broer, Here, daar waar hy siek is en vir daai suiker wat hoog is. En ons bid vir elkeen wat te kwaad en elkeen wat dalk 'n behoefte het in hierdie oomblik en ons spreek die genesing oor elkeen, Here. En ons vra dat U hulle sal kom aanraak, dat U hulle sal kom versterk en sal kom seën. Dankie dat ons elkeen net wat so 'n behoefte het in U hand kan kom plaas vandag, Here. En ons U naam kan kom groot maak. Ons loof en ons prys U daarvoor. In Jesus naam alleen. Amen. Ons gesels vanoggend met julle oor hierdie tema, A.c.t.s. En as jy na dit gaan kyk, dan dink jy dadelik aan die boek Handelinge nie waar nie. En tog praat ek nie oor die boek van Handelinge nie, maar die woordjie A.c.t.s. beteken handeling en beteken eintlik 'n daaglikse lewenswyse van hoe jy moet leef. En ons kan eintlik sien, as jy na die boek Handelinge sou gekyk het, dan is dit eintlik 'n beskrywing van wat presies die handelinge van die kerk was, hoe die kerk van Christus gevorm het en getransformeer het en gemaak is om te word wie die kerk vandag is om te kan wees. Maar as ons na hierdie gaan kyk, sal jy sien hieronder het ek geskryf 'n lewe van gebed. 'n lewe van gebed wat daar vir jou geskryf word. En ek wil eintlik vir jou kom die beklemtoning plaas om te kan sê dat ek en jy het vandag nodig om elke dag in ons lewe in 'n gebedsverhouding met die Here te kan staan. As ons gaan kyk na vandag se mense en die meerderheid van die wêreld, is daar allerlei quick fixes daar buite. In die gesin van mense sal vir jou sê, as ek net 'n ding kan kry om my gesond te laat maak, as ek net 'n ding kan kry om beter te voel oor my omstandighede, as ek net die ding kan volg of daai ding kan volg, dan sal dit met my soveel beter kan gaan. So baie mense is op die uitkyk en hardloop rond om 'n quick fix te kan kry, om gesond te kan lewe. Nou as jy na enige quick praatjie gaan kyk op die Google of op die internet of op TV, dan gaan hulle vir jou 'n paar dingetjies sê. Nommer 1, eet reg, drink water. Nou as ek vir jou kan vra, eet jy reg, dan wil ek amper sê, wie gaan hulle hande opsteek? Maar ek kan vir jou vra, wie eet hamburgers? Kom, wie hou van slap chips? Wie hou van rations? Wie hou van al daai ongesonde kos? En ek dink ons almal se hande gaan daarop. Maar as dit kom daarby om te sê, wie hou van groente? Wie gaan dan hulle hand opsteek? En in my geval gaan ons sê, hoender is groente, nie waar? So gaan elkeen ons nou kom en sê, weet jy, ek weet ek moet gesond wees, ek weet ek moet gesond leef, ek weet dit wat ek eet is wat ek gaan word. As ek elke dag 'n hamburger eet, gaan ek 'n hamburger word, nie waar nie? As ek elke dag slap chips eet, gaan ek 'n slap chip word, nie waar nie? Die volgende ding wat ons moet doen is oefen. Toe jy jonk was en aandag wou trek, het die seuns geoefen en hulle was sterk. En as jy nou eers in 'n verhouding is en getroud is, dan sien ons die manne se maagies word groter. En dan spot hulle en sê die pad na 'n man se hart is deur sy maag. Nie waar nie. Maar die groot realiteit is dat ons almal kom op 'n plek wat reg eet nie meer belangrik is nie. Dat liggaamlike oefening nie meer belangrik is nie. En die derde enetjie dat 8 ure se slaap nie meer belangrik is nie. En die groot realiteit is dat die meerderheid van die mense vandag is ongesond, is in depressie, is negatief, is mismoedig, het nie krag nie, het nie energie nie en wil ook nie altyd opstaan nie. Behalwe as jy vir hom sê, kom ons gaan eet nog 'n hamburger, dan sal ons daar, nie waar nie. Maar as ek en jy na hierdie gaan kyk, dan hier is net 'n voorbeeld, as jy nou op Google gaan intik en gaan sê tips for living a healthy life, kyk wat sê jy daar, exercise regularly, avoid smoking or drinking alcohol, eat a balanced diet, drink plenty of water. Nou jy het water nodig om koffie te maak. As jy skoon water drink, gaan jy mos roes. En dan carry out regular health checks, met ander woorde, gaan vir ondersoeke, laat hulle kyk en dan reduce stress. Nou 'n tyd terug het een van ons predikante in die kerk van Al--Shammah, was hy gebless deur iemand in die gemeente wat hulle 'n masjien op sy liggaam gekoppel het en vir hom 'n toets gedoen het om te kyk wat is dit in sy liggaam wat alles fout mee is. En toe hulle klaar die hele toets gedoen het, kom hulle na hom toe en hulle sê vir hom, daar's 2 goed wat hy verkeerd doen. Nommer 1, hy drink te veel koffie. Heeltemal te veel koffie. Nommer 2, guess what? Jy stres te veel.
En dis een van die groot realiteite wat ons vandag het, en soos het ons ken, so elkeen van ons, weet jy wat, die druk en die lewe en die spanning raak al hoe groter, die stres wat tieners op die skool het, die druk wat hulle het, is soveel meer, dat hulle geweldige stryd voer van hulle lewe, want hulle is die heeltyd onder druk, en ek en jy vandag is ook onder druk, maar wat doen ons om gesond te word? Nee wat, geef my bietjie junk food, geef my 'n lekker slap chips en 'n ration, kom ons eet nou lekker, nie waar nie. Maar as dit kom by gebalanseerde lewe, dat ons weet die werklike pad is om te stap, doen ons dit nie. Maar net so ook, is daar eintlik vir jou en my, net soos wat daar op Google vir jou interessante goed is, om te kan sê wat jy moet doen, om 'n gesonde lewe te leef, is daar eintlik vir jou en my 3 kernsleutels wat ons in die Bybel het, wat ons moet volg, om 'n gebalanseerde lewe te kan leef. Maar die grootste probleem wat ons het is, ek en jy wil die hele tyd 'n kort pad vat. Ons wil nie deur die my stap nie. Ons wil nie deur die ding gaan nie, gaan soek waant om te gaan nie. Ons wil hom sommer plaas staan en sê, ek gaan reguit deur, want ek wil aan die ander kant kom, en ek wil net daai kant wees. Maak nie saak wie ek seer, maak saak wat ek doen nie. Ek wil net daai kant kom, en ons mis die hele punt. En dis presies die probleem met ons gesondheid ook, want ons sal vir ons gesondheid sê, ja, ek gaan by die gym aansluit, maar ek gaan nie gym toe gaan nie, want as ek by die gym aangesluit is, sal ek mos gesond word. Of as ek mos gesond eet, of die gesonde kos koop, en dis in die vrieskas, sal ek mos gesond wees. Maar ek moet eers gaar maak, om gesond te kan wees. Maar hier kom die groot geestelike oorwinning, die 3 dinge wat ek en jy moet doen, om geestelik te kan groei, om geestelik standvastig te kan staan, om so plek te kan wees, sodat ek en jy nie die hele tyd hoef te val en te struikel. Kom ons kyk gou hierna. Nommer 1, gebed. Het jy geweet, dat gebed is die kragtigste wapen wat tot jou beskikking vir jou gegee kan word. Gebed is die grootste ding wat ek en jy tot ons het as 'n middel, en ons gebruik dit. Vandag sit ons met 'n geweldige probleem, want meerderheid van die mense wat vandag leef, sal vir jou sê, ek weet nie om te bid nie, ek weet nie wat om te sê as ek bid nie, ek weet nie wat om te doen met gebed eers nie. Baie mense sal vir jou sê, weet jy wat, as er tyd is vir gebed, is dit vir my die lekkerste tyd om te kan slaap, want ek raak moeg. Mense weet nie hoe om te bid nie. Bybelstudie. Meerderheid van die mense sal vir jou vandag sê, ja, ek ken die Bybel, ek het hom al gelees, ja, ek het benul wat hy sê, maar as dit kom by 'n persoonlike Bybelstudie, as dit kom by 'n persoonlike tyd met die woord van God, sê mense vir jou, sorry, ek het nie tyd daarvoor nie. Ek weet nie waar om te begin lees nie, of ek sal my Bybel op die tafel neersit en sê, waar val hy oop? O gats, hy val nêrens oop nie, kom ons los maar die Bybel. Nie waar nie? Daar's soveel mense wat vandag vir jou sal sê, weet jy, ek het nie tyd om Bybel te lees nie, ek het nie tyd om Bybelstudie te lees nie. Of hy maak sy Bybel oop en hy begin in Genesis om deur te lees, en die eerste klompie hoofstukke van Genesis is, wow, dis amazing, dit slaan jou stom, jy sien die hele skepingsverhaal, jy sien die sondeval, en jy sien hoe God besig is om te werk, en dan kom jy skielik in Exodus. En dan begin Exodus met die Israeliete en die hardkoppigheid van hierdie volk, en jy dink by jouself, hoekom het jy die volk daal uitgewis nie? Maar dit is nog steeds die Here se volk. En dan begin jy by die geslagregisters in Numeri, en dan begin jy op 'n plek te kom en te sien waar hy sê, en hy is die seun van, en hy is die pa van, en dan dink jy by jouself, oh my word, hoe gaan ek hier deurkom? Hoe gaan ek ooit Bybel kan lees? Hoe gaan ek ooit hierdie kan verstaan? En nog voordat jy deur Numeri gekom het, of by die goue stukkies in Numeri gekom het, het jy jou Bybel toegemaak en weggestoot en gesê, nee Here, jy moet maar verstaan dat ek sukkel, ek verstaan nie hierdie woord nie. Maar as iemand jou gecoach het en vir jou gesê, begin by Matteus, Markus, Lukas, Johannes, en dan begin jy sommer die res van die Nuwe Testament te lees, en dan gaan jy na die Ou Testament toe en jy lees hom deur. Dan gaan jy sien hoe alles met die genadeplan van Christus in mekaar invloei, en jy gaan sê, wow, kyk hoe amazing is dit. Kyk die geslagregister van Jesus, kyk net hoe alles in mekaar vloei. Kyk hoe hierdie Bybel van Nuwe Testament na Ou Testament met 'n 400 jaar stilte tydperk presies aangaan waar hy gestop het na die Ou Testament. Is dit nie amazing nie? Maar ons lees nie die Bybel nie. Die derde ding wat ons baie keer vir my is, die samekoms, die fellowship saam met ander gelowiges en ander kinders van God. Want ons sal sê, weet jy wat, ek het nie nodig om ander kinders van die Here in my lewe te hê nie, want as ek hierdie mense my lewe gaan toelaat, gaan hulle my beskinder, hulle gaan my sleg sê, hulle gaan my seermaak, hulle gaan dinge aan my doen wat ek nie wil hê hulle moet doen nie. En dan sit ons met nog 'n groter stryd, maar hierdie is die 3
basiese beginsels wat jy nodig het. Dis kom die Here vir ons sê, moenie die onderling byeenkomste vermy nie. Kom saam, kom aan bid saam. Dan sê mense vir my, weet jy Dominee, ek sal maar op die TV kyk by die huis, dan dink ek by myself, die TV gee nie vir dieselfde atmosfeer nie. Om 'n samekoms te hê van mense, om iemand om te kan omhels en te kan sê, my boetie, ek's lief vir jou, om iemand te kry wat kom uitkniel en jy kan saam met hom bid, is 'n life-changing ondervinding wat ons so nodig het, om by mekaar uit te kan kom. So hier is die 3 dinge wat ons na gaan kyk vandag. There are 2 reasons why we don't trust people. First, we don't know them, and second, we know them. Dis hoekom ons seker die kerk toe wil gaan nie. Dis hoekom ons nie 'n mede-Christen in my lewe wil hê nie, want ons gaan vir onsself sê, weet jy wat, ek ken hom nie, en as ek hom ken, ek ken hom, hy gaan vir my skinder, hy gaan vir my steel, hy gaan my skade doen. En as ons hierdie mense wegstoot en sê, ek sal eerder 'n kluisenaar wees, ek sal eerder 'n introvert wees, ek sal eerder myself kom toesluit. Maar die Here het gesê, dis nie goed vir jou om alleen te wees nie. Dis kom die Here altyd 2 disippels saam uitgestuur het, 2 in die ewigheid of in die werk om disippels te gaan maak. Hoekom? Want die een moet die ander een opbou. Wanneer die een laag is dit soos 'n gympater wat vir jou sê, kom nou, jy kan dit doen, nog 10 reps, kom, stoot, kom, doen dit, kom, hardloop, kom, nie moet opgee nie. Maar die probleem wat ons het is, ons probeer alleen, en as jy besig is om te benchpress en daai gewig is vir jou te swaar, en as niemand wat dit kan vat by jou en jou kan help om hom op te tel nie, gaan jy sit en jy gaan versmoor. Dis die grootste probleem. Jy kan nie alleen die pad van Christendom stap nie. Dis baie keer 'n harde pad. Dis kom hy sê vir ons in die woord, breed is die pad wat na die verderf lei, smal is die paadjie wat na die ewige lewe of na die koninkryk van God lei, en daar's min wat dit vind. Hoekom? Want dit is 'n smal paadjie. Daar's klippe, daar's struikelblokke, jy gaan hard val, jy gaan seer kry, mense gaan jou seer maak in hierdie proses, en jy het God nodig wat jy moet oprig en vir jou moet sê, ek sal jou help my kind, druk deur, hou vas, gaan aan met hierdie paadjie wat jy stap. En dit kom deur tyd met mense te spandeer. Een van die grootste probleme wat ons het is, ons bid nie wat ons glo nie. Ons sal baie keer vir die Here sê, Here, maar ek het al gebid, ek het al gevra, ek het al gesê, Here, ek smeek U vir 'n ander werk, of Here, ek smeek U vir oorwinning in die finansies, Here, ek smeek U vir al hierdie goed, maar die oomblik as die goed gebeur, dan sien ons dit nie of ons gebruik dit vir verkeerde dinge, en ons dink baie keer, Here het nie geantwoord nie, hy het geantwoord op 'n ander manier. Maar nou het ek seer gekry, want ek dink God hoor nie, ek dink hy luister nie, ek dink hy antwoord my nie, so nou sê ek vir myself, God wil nie na my luister nie, hoekom moet ek gaan bid? Hoekom moet ek met my God gaan praat? Hoekom moet ek op my knieë gaan? Ek mors tog net my eie tyd. En ek dink dis een van die groot redes hoekom mense mismoedig raak en sê, ek gaan nie bid nie. Toe Jesus op pad was om gekruisig te word, het hy geweet sy verraaier is op pad, en dis in Matteus 26 vanaf vers 36 wat hy sy disippels gebring het en vir hulle gesê, kom bid saam met my. En hy het Petrus en hy het 2 van sy disippels gevat, Petrus, die 2 seuns van Zebedeus, en hy het vir hulle gesê, kom bid saam met my. En Jesus was bedroef gewees, en hy het hierdie man aan die slaap geraak, en hy was negatief, en hy was mismoedig, en hy het hulle wakker gemaak, en hy gesê, bid saam met my, en 'n derde keer het hy teruggekom en gesien hierdie man is slaap, en hy het gesê, los, wees rustig. Maar kyk wat sê hy in Matteus 26 vers 41, waak en bid, luister mooi, waak en bid, dat julle nie in versoeking kom nie. Die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak. Hy kom sê vir jou en my, as jy in versoekings is, as jy in 'n stryd is in jou lewe, is daar ding wat kort kom, met ander woorde, dis gebed, want as ek en jy gaan bid, sal ons nie versoek word nie. As ek en jy gaan waak en op God gefokus is, en in 'n gebedslewe leef, sal ons kan staande bly, maar ons bid nie. Die bidders is besig om uit te sterf, een na die ander. Nou die dag het ons Tannie Kitty Groenewald se diens hier gehad by die kerk, en hier voor by die blom het hulle haar Bybel neergesit en haar brilletjie neergesit, en ek het daai bril en daai Bybel so gekyk en gewonder, hoeveel gebede het daai brilletjie al gesien? Hoeveel keer het daai brilletjie geween of trane opgehaal, dat sy gehuil het en gesmeek het vir die Here om in iemand se lewe in te gryp? Hoeveel van ons brille kry nog 'n traandruppel van gebed? Hoeveel van ons knieë word nog deur gebid om vir iemand te kom bid? Ek weet van 'n man wat vir sy seun 41 jaar gebid het voordat hy tot bekering gekom het.
Ek is nou eendag by iemand gewees en hulle sê, die Here het vir my gesê, ek moet vir my kinders bid en ek bid al 27 jaar vir hulle non-stop. Maar as ons vandag moet sê, nee, ek bid vir jou, dan is dit maar net om vir iemand rustig te kry en dan sê ons, ek het hom happy gehou, hy is rustig. Bid ons werklik nog vir die mense. Maak ons tyd om te sê, kom laat ons bid, kom laat ons daar wees vir mekaar. Skrikwekkend. 'n lewe van gebed. Jy sal sien ek het hier ingesit 'n punt tussen elkeen van daai, want ons kyk na akroniem vandag. En ek wil vir jou kom wys hoe belangrik dit is dat ek en jy moet op elkeen van hierdie punte vandag fokus. Maar baie keer ek onthou as 'n student ook, as dit gekom het by gebed, het hulle vir ons 'n halfnag van gebed gegee daar in die A.c.t.s se Bybelkollege. En as jy daar 'n halfnag van gebed gehad het, jy so 'n kring gesit en dit was die vinnigste wat daai nog glo weer aan die slaap geraak het. Die vinnigste wat daai studente my lekkerste laat ontslaap. Dan word ek wakker gemaak en sê hulle vir my, hey, ons is al lankal almal in die kamers, jy slaap al 'n uur of 2 nog nader as ons hier in die saal, kom in die kamer toe gaan. Want ek kon nie wakker bly nie. En ek het na die Here toe gegaan in 'n stryd en gesê, Here, maar ek moet kan bid, ek is geroep en ek moet intree vir die gemeente en ek moet vir mense kan bid, maar as ek nie kan wakker bly in gebed nie, wat moet ek maak? Hoe gaan ek dit reg kry? En die Here het vir my kom wys, daar's baie maniere om te kan bid. Ek sou baie keer in die erf op en afloop en elke tree wat ek gee is 'n verskillende gebed wat ek begin bid vir iemand anders. 'n Verskillende vraag wat ek vir die Here vra. Jy kan by 'n trappie kom staan en kan sê, Here, nou bid ek vir Samantha, nou bid ek vir Josh, nou bid ek vir Andries, nou bid ek vir Luzaan. Daar's my hele gesin, 4 trappies. Eenvoudige konsep. Maar jy kan soveel verskillende maniere kry wat jy kan sê, Here, ek wil kom bid vir hierdie een. En jy kan dit doen om jou trappe in jou huis te kan klim. Jy kan dit doen om te stap op die mat en te begin dink aan mense net. En die Here stuur vir jou die een na die ander, na die ander, na die ander op jou hart. En jy begin net met die Here te praat en te sê, Here, ek plaas vandag vir hierdie persoon in die hande. Here, vandag kom plaas ek vir Gert in die hande. Vandag plaas ek vir Elise in die hande. Vandag kom bid ek net vir aan die altaar, Here. Vandag kom bid ek net vir Johanna, Here. Vandag bid ek net vir hierdie een wat ek weet moeilik het in sy huis. Is jy ingestel om te hoor wat God op jou hart plaas verander? As ons kyk na die acts, dan is die eerste een die adoration, en as jy na Afrikaanse woord van adoration gaan kyk, is dit aanbidding, en dis die eerste plek waar ons moet kom om te kan sê, Here, ek kom maak u naam groot, ek aanbid u, dankie dat u die verlosser is, dankie dat u my vrygemaak het, Here, u is die groot almagtige Heer, u is die skepper van alles, u is die begin en die einde, en jy maak God se naam groot, jy aanbid hom vir wie hy is. Dis die grootste geheim, dis kom die Onse Vader begin by Onse Vader wat in die hemel is. Laat u naam geheilig word, soos in die hemel, net so ook op die aarde. En dan begin hy eers met die res van die versoek van die Onse Vader. Hy begin altyd by aanbidding. Tweede plek is confession, is om te bely, en wat jy in gebed na die Here toe gaan, wat jy weet wat jy verkeerd doen, jy weet wat is dit wat 'n skeidingsmuur tussen jou en God gebring het, en jy kom na die Here toe en sê, Here, ek is jammer, ek het hierdie ding weer gedoen, Here, ek is jammer, ek het hierdie meer gehad, of Here, ek is jammer dat ek hierdie persoon sleg gesê, Here, wat dit ook al mag wees, ek kom bely dit voor u vandag, ek lê dit neer op die altaar, en ek kom vra, Here, verlos my van hierdie. Dit is nie altyd maklik nie. Om 'n bietjie selfondersoek te gaan doen, is 'n moeilike ding, om na ander een te kyk en te sê, Here, daai een het dit gedoen, daai een het dit gesê, daai een het my seer gekom, daai een het my te nagekom, Here, werk met hom is ons makliker, maar om na die Here toe te gaan en te sê, Here, ek bely my hartsgesindheid, ek bely my sonde, ek bely my verkeerde denke voor u vandag, that's something else. En dan nog om baie keer deur gekonfronteer te word of oortuig te word om op te staan en na iemand toe te gaan en te gaan sê, ek is jammer, is net so moeilik. Maar God verwag dit van jou en my. Die volgende een is Thanksgiving, danksegging, en hier gaan jy na die Here toe en sê, Here, ek het eintlik gister gebid en gevra dat u vir my voorsien, en ek kon nog steeds van gister af elke ete eet. Ek sê vir u dankie. Here, ek het gister gebid en u vertrou vir wonderwerk in my huis en u het ons ontvou met u liefde. Here, ek was by hierdie hospitaalbed gewees en ek het gebid dat hierdie persoon net gesond kan word en sy is vanoggend huis toe. Is dit nie goeie nuus nie? Wanneer gaan ons na Jesus toe en sê ons van dankie?
Wanneer gaan ons terug en ons gaan kyk na ons eie gebedsversoeke en ons sê vir hom dankie, want elkeen van daai versoeke het op 'n manier kom beantwoord of ons kom gee. En ons sien dit nie altyd nie. Doen jy nog danksegging? Die laaste enetjie is supplication of smeking. En dis waar jy begin intree verander. Dis wanneer jy na die Here toe kom en jy kom maak jou hart oop en sê, Here, U sê vir in my woord dat, of in die woord dat ek alles met smeking en met gebed en met danksegging na U toe moet kom. Ek kom smeek U vandag, kom red my seun se lewe. Ek smeek U vandag, hou my kinders veilig. Ek smeek U vandag, Here, lei my, help my, maak my verstand helder. Help my om anders te dink of anders te reageer oor hierdie of hierdie of hierdie of hierdie. Dit is ook nie 'n maklike ding nie. Hierdie het dit alles gekry in 'n boek wat ek besig is om te lees van hoe om jou mind te verander. Purify your mind. En hierdie ou sê letterlik, as ons as Christene gaan begin om te bid soos ons moet bid, gaan ons 'n skoon, rein en heilige nasie word. En ons doen dit nie. Gebed, smeking, tyd met God te spandeer. Jesus het 9 keer homself onttrek en gaan bid. En ek wil net 'n paar vir jou noem. In die woestyn voor hy versoek was, Markus 1 vers 12. Ons weet dat hy vir 40 dae gaan vas het en toe hy daar besig was, het hy gebid en God gesoek en toe word hy getoets deur die vyand wat hom kom versoek het. So voordat hy versoek was. Na 'n lang dag wat hy die siek bedien en gesond gemaak het, Markus 1 vers 35. Gereeld na 'n besige dag as almal hom gesoek het, Lukas 5:15, Markus 1:45. Kyk mooi, hier's 'n patroon wat Jesus gevolg het. As hy iets moes gaan doen het, as hy baie druk gehad het, as baie onhooi op sy skouers gegooi was, wat het hy gedoen? Afgesonder, gebid, God gaan soek. Ons kyk verder. 'n voorbereiding vir die genesing en die bergpredikasie. 'n voorbereiding, as jy iemand moes gaan nees het, as jy iemand moes aangeraak het, as hy geweet het, Here, ek moet hierdie persoon se lewe kom aanraak, dan het hy eers gaan afsonder in gebed, want hy moes doen wat die Vader se wil is, voordat hy begin het met die bergpredikasie met Matteus 5, die saligspreek en alles wat daarop volg. Wat het hy gedoen? Hy het gaan bid, hy het God gaan soek. Na hy gehoor het van Johannes die doper wat onthoof was, Matteus 14, vers 13. Die woord sê vir ons dat Jesus was bedroef gewees toe hy gehoor het van die boodskap dat Johannes die doper se kop afgekap was. Dit het hom ontstel, Jesus was stikkend geweest, maar wat het hy gedoen? Hy het nie net moedeloos geraak en alles uitgegooi en gesê, nou is alles verloor nie. Hy het gaan bid en God gaan soek. As ek en jy mismoedig is, as ek en jy deur moeilike tye gaan, is hier 'n beklemtoning wat eintlik vir ons kom maak, in plaas daarvan om in die as te gaan sit, in plaas daarvan om negatief te wees, in plaas daarvan om mismoedig te wees, begin te bid. Ons kyk verder, na die 12 teruggekom het, en voor hy die 5000 kos gegee, Markus 6, vers 31 tot 32. Na hy die 5000 gevoed het en voor Petrus op die water geloop het, het hy weer afgesonder en gaan bid. Matteus 14:23 en Markus 6:46. Na hy baie gesond gemaak het en voor hy die 4000 gevoed het, Matteus 15 vers 29. Voor hy verraai was en gekruisig sou word, Markus 14 vers 32. 9 keer wat hy gegaan het en gaan bid het. En ons, hy was hoeveel jaar op aarde? Hy 30 geword, hy 3 jaar bedien. In die 3 jaar wat hy bedien het, het hy 9 keer afgesonder en gesê, ek gaan tyd alleen in gebed spandeer. Doen ons dit? Nee. So ons moet 'n keuse maak vandag tussen, ek gaan 'n uur lank bid, of ek gaan 'n uur lank saam met iemand 'n hamburger eet en koffie drink en lekker kuier. Wat gaan ons doen? Koffie drink en kuier. Ons het meer tyd van gebed nodig. Ons het meer tyd saam op ons knieë nodig. Those who pray together, stay together. Dis die geheim van die huwelik. Die gebed van die regverdiges het groot krag. Die Here sê vir ons in sy woord, as ons saamstem oor 'n saak, so sal dit wees. Ons bid nie saam nie. Robert Murray het geskryf, en hierdie kom uit Ian Bounds se boek, Best Power in Prayer. Hy sê, study universal of life. Your whole usefulness depends on this. For your sermons last but an hour or two. Your life preaches all the week.
If Satan can only make a covers minister a lover of praise, of pleasure, of good eating, he has ruined your ministry. Give yourself to prayer and get your text, your thoughts, your words from God. Luther spent his best 3 hours in prayer. You see, 'n preek is dalk 30 minute of is 'n uur of 2 ure wat jy in 'n diens is, maar jou lewe spreek vir altyd. Daniel was 'n man in die Bybel wat bekend was, wat 3 keer 'n dag gaan bid het. Waarin is jy herken vandag? 'n Man wat 3 keer 'n dag sy meer verloor. 'n Man wat 3 keer 'n dag sy vrou vloek. 'n Man wat 3 keer 'n dag wens ek kan my baas ergens net in die straat kry en 'n paar klappe gee. Wat is in jou gebed? Spandeer jy tyd in gebed? Kerk is so beter metodes, maar God soek manne en vroue van gebed. Sien, nergens het hy gesê, kry meer ligte, kry groter klank, kry meer die, kry meer daai, kry rookmasjiene, kry entertainment, kry daai. Nee, hy het gesê vir hulle, van die begin af, humble yourselves on your knees, start praying, start praying. Dis 'n paar verse oor gebed, wees altyd weer bly, bid sonder ophou, wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Volhard in die gebed en waak daarin met danksegging. Hy sê nie bid 1 keer en slaan nie. Hy sê volhard in gebed. Volhard in gebed. Hou aan bid vir mekaar. Daarom sê ek vir julle, alles wat julle in die gebed vra, glo dat julle dit sal ontvang en julle sal dit verkry. Alles wat julle vra, as jy glo, sal jy kry. Romeine 12:12, verbly julle in die hoop, wees geduldig in die verdrukking, volhard in die gebed. Hierdie is net die eerste aspek. Die tweede aspek wat ons van gepraat het, is dat ek en jy nodig het om tyd met die woord van God te spandeer. Ek wil jy moet gou luister na hierdie ou, ek het hom jare terug al in die gemeente gespeel, maar luister net gou na hierdie man se getuienis van 'n vrou wat 'n Bybel vir hom gegee het en hoe dit sy lewe verander het. Time to dream of being an astronaut, of being a soccer star, a football player, a preacher, a pastor, a doctor. But for me, life was so horrific, with so much vitriol and pain, I wanted to die. I'm the product of interracial immigrants. My grandmother was tall, white, and thin from Germany, and we called her French fry. My grandfather was a big, burly black man from Cuba, and we called him Hamburger. Hamburger met French fry and created a Happy Meal. And these two immigrants produced 7 McNuggets with special sauce. We would joke that we would have Wiener Schnitzel with salsa for Thanksgiving. My grandfather had to hide the fact in the 1940s in America that he was married to a Caucasian woman. One wedding anniversary, he had a flaw. He liked to drink overproof Cuban rum. And one evening he was inebriated. And a man saw them together and said to my grandmother, "Why would you be a nigger lover?" My grandfather, with huge arms, lost his temper and hit the man in the jaw and broke his neck. The man didn't die, but he was injured severely. He went to the worst prison, convicted of the crime, Mansfield Reformatory in Ohio, locked down 23 hours a day. It hit newspapers that my grandmother was married to this convicted felon and she lost her job. But being a German woman, she didn't complain or whine or woe is me. She began to work odd jobs, cleaning other people's houses and toilets, taking care of their children. But as she was working, she would have fainting spells, passing out doing her job. She went to the doctor and discovered that she had a tumor
growing behind her left eye that was metastasizing to her brain. The doctor said they'd pick out a third of your face, your eye. You will be malformed and disformed and disfigured for the rest of your life. What do you do? The American dream becomes an American nightmare. She could not work. She was sick and mutilated. My grandfather's in jail, and day by day they lost everything that they had acquired. They lost their house, they lost their car, they lost their furniture, they lost their dignity, they lost their self-esteem, and they were living in the streets like animals. My three uncles got hooked on heroin. They belonged to a gang called the Devil's Disciple, and my entire family became atheistic. No God, no prayer, no Bible, no hope. And my mother at age 14 was called by a pimp named Larry, who said to her, "What is school doing for you? You are sitting on a gold mine." She said, "Where?" He said, "You're sitting on it." And we call this being turned out. And little by little, she began to sell her 14-year-old body to grown men for money to survive. It's called turning tricks. And at age 16, she got pregnant. We call it having a trick baby. Two strangers meet for a business transaction, and there's a mistake. The pimp said, "You can't make any money having a baby in the oven. We have got to kill this baby." They kicked her in the stomach. They fed her alcohol. They gave her drugs. They took a hanger and stabbed the baby over and over again. But the baby would not die. The baby was born 2 months premature with no pancreas, a learning disability, a bladder too small, unable to function, a severe stutterer. We call it a trick baby. Nobody wants the baby. No hope, no future. Kill it was the word. That baby was me. I'm the lowest of the low. I come from the guttermost. I come from a hellish condition. And so I would go to school, I couldn't talk, I stuttered so severely from the trauma. My mother had a madam who hated men. Her name was Dolores, and she was a sadist. And when she would watch me, she would take a broomstick and stick it in a place where no boy should have any object in his body. And when you are tortured like that, you learn 4 things. Don't talk, don't trust, don't feel, and pretend nothing is happening. And by age 10, I had had enough. I wanted to die. And in my school, they put me in a boiler room with other kids who were dysfunctional like me, where we would finger paint all day long. And yet there was a teacher, thank God for her, who had a Gideon Bible, and she came to my school, and she saw kids like me as her mission field. And she would give me this Gideon Bible and read to me stories of dysfunctional characters who God used. She would say to me, "Ronaldo, God uses greatly those who have been wounded very deeply. He will turn your pain into power, your wounds into wisdom." She had me read the story of Moses, who was also a stutterer. I began to understand that God did love a trick baby. Even as low as I was, there was hope for me and possibility. And when a child begins to understand the love of God and the power of His Word and the possibilities, it changes everything. How can a young man keep his way clean? By taking heed according to your word. Your word have I hid in my heart that I may not sin against thee. I began to memorize the Bible, that Gideon Bible, reading 2,000 scriptures. And when you put that kind of word in a life, something begins to happen. My stuttering went away. I stopped wetting the bed. I stood tall. I became valedictorian, became a pastor, and preached until everybody in my family got saved. Why? Because somebody placed the Gideon Bible in a woman's hand that changed a life forever. Yes, I was born a trick baby, but the trick was on the devil because of you and the power of the Word of God.
net 3 dinge nodig. Net 3. Gebed, die woord van God, gemeenskap met die heiliges. Ons kan nie toelaat dat die vyand ons weghou daarvan nie. Hoe meer tyd jy met die woord gaan spandeer, hoe sterker gaan jy staan. Hoe meer tyd jy in gebed gaan staan, hoe meer krag het jy, hoe meer petrol het jy in jou geestelike voertuig om vorentoe te kan beweeg, om te kan sê, yes Lord, ek gaan dit doen. En daarom wil ek jou uitdaag vandag. Spandeer meer tyd met die woord. Spandeer meer tyd in gebed. Spandeer meer tyd met die mense wat jy sê, ek weet ek gaan my seer maak. Dis okay. Maar weet jy wat? Te midde van die seer, gaan die Here ook jou lewe gebruik om 'n lig in daai persoon se lewe te wees. Moenie toelaat dat iets jou weghou nie. Wees die lig van God, deur gebed, deur die woord, en deur gemeenskap met die heiliges. En kyk wat God vir jou gaan doen. As hy daai man se lewe kon optel deur gebed en deur die woord, dat almal in sy familie gered geword het. Hy het ons geen verskoning nie. Geen verskoning nie. Dis tyd dat ons God elke dag in 'n gebedslewe moet dien en moet volg en moet waag. Kom ons begin dit ons A.c.t.s te maak van ons daaglikse lewe. Kom ons bid saam. Here, is so amazing om te kan sien hoe hierdie man selfs daar getuig het om te gesê dat niemand wil hom gehad het nie. Hy was eintlik, hy moes doodgemaak gewees, hy was die gemors gewees, hy was die laagste van die laagste. Maar 'n vrou met 'n Gideon Bybel, wat nie eens die volledige woord is nie, het gevat en dit gelees en in sy lewe kom saai, en dit het sy lewe getransformeer, en hy het geword wie hy moes wees. Daarom kom ons vandag na U toe en kom bid en vra Here, dat U ons elkeen sal oprig, dat U ons elkeen se denke verander, dat U ons elkeen se harte sal verander, en dat U ons 'n kragtige, diep begeerte in ons hart gaan plaas om te begin om te bid, en meer te bid, om vir mekaar te bid, om mekaar op die hande te dra, tyd met die woord te spandeer, en die woord in ons hart te kry, en 'n deel van ons lewe te maak, om te sê, hierdie woord is kragtiger en skerper as enige tweesnydende swaard. Here, dat ons ook die woord en die gebed sal gebruik om in mense se lewens 'n verskil te kan maak. Here, dat ons op 'n plek kan kom en kan sê, Here, hierdie woord gee ons vandag vir U. Ek kom bid en vra dat U ons sal seën, dat U hand van bewaring oor elkeen van ons sal hou, dat U ons denke sal oprig, dat ons kan dink die dinge wat daar bo is en wat aan die regterhand van God sit, en dat ons die gesindheid en die lewenspatroon van Jesus sal navolg, en sal sê, Here, ek sal U dien, ek sal U volg, ek sal U behaag, en ek gaan tyd in afsondering met U as Vader spandeer. Ons bid dit in Jesus naam.